Maar boeren, zoals ik beloof het, sal ek so tussen die vleis en die biltong en die boerewors en die vleisland recepte vir u probeer verduidelik, dit waarmee die meeste van ons vandag sukkel en dit waarmee ons die kerke ons mislei, die verskillende aspekte van die woord wat gebruik is of gebruik word vandag deur die kerk en die Christendom om ons te verlei tot in die hel in. Die woordjie wat die meeste gebruik word vandag en wat al die kerke en al die denominaties en al die Christene preek, is die woordjie genade. So ek gaan vir u 'n kort inleiding gee uit Vader se skrif uit en ek gaan dit uit Vader se skrif uit vir u voorlees en ek gaan na die beste van my vermoë vir u probeer verduidelik die betekenis van Vader se woord genade. Jy sien, die Hebreeus vir genade is gen. Nou gen het verskillende betekenisse. Dit beteken waardigheid. In Engels sê hulle in favor of, approval, in good standing, of favor in the eyes of. So dit is as jy guns vind in die oë van die Vader. Dis genade. Dis een deel van genade. Die ander genade wat ons het, is mercy. Nou, ongelukkig met ons Afrikaanse taal wat baie arm is aan verduideliking, verwar die kerke, of gebruik die kerke die verwarring tussen die twee woorde, om die boervolk te mislei tot in die hel in, en allemaal verkondig net die een woordjie, genade, maar hulle verduidelik nie vir die volk wat die betekenis tussen genade en genade nie, tussen grace en mercy. Jy kan maar hoor, al die kerke wereldwijd rondom die wereld verkondig net grace. We are not under the law, we are under grace. Nou grace beteken eindelijk in good standing with. Ons is in Vaderse goeie boekies. Dis eindelijk maar as ek in Afrikaans het so kon oorsit. We found favor in his eyes. Ons het guns in Vaderse oë gevind. Guns, genade, grace. Dis die een deel van genade. So ek gaan 'n bietjie klem lê op daai gedeelte en ek gaan nie een versie uit die Bybel uittrek soos wat die predikante en die dominees in die kerke doen en ek gaan net uit Paulus se briewe vir u verduidelik dat u onder die genade is en dat niks u meer kan skade aan doen nie en dat u op pad is met daai lekker breedteerpad reg uit hemel toe. So ek gaan na die beste van my vermoë en die woorde wat Vader vandag aan my mond lê vir u verduidelik wat die verskil is tussen genade en genade, tussen grace en mercy. Jy sien Vader se woord, as ons die wet reg verstaan, of Vader se woord reg verstaan, heel van die begin af, is Vader se woord die wet. Dis hoe makkelijk dit is. En as ons daai beginsel aanvaar, erken, en toepas in ons dagelikse lewe, dan gaan ons begin verstaan wat Vader se genade is. Vader se woord is genade. Vader se woord is die wet. Vader se woord is die krag. Vader se woord is Vader. Vader se woord is sy gees. En Vader se woord is sy seun, wat gekom het om ons te kom verlos van die sonde. Vader se woord is die weg na die deur van die koninkryk van sy koninkryk. Vader se woord is ons beskerming, dis Vader se wet. Ek het dit vir in die vorige video vir u gesê. Vader se woord is van die grondlegging van die aarde af. Is Vader se woord in plek. Vader se woord, Vader se wet, Vader se genade is gebruik by die grondlegging van die aarde waar ek en u vandag op lewe. Paulus se briewe deel met 'n spesifieke klompie gemeentes in verskillende lande in 'n sekere tydperk van die geskiedenis van ons volk. En hierdie gedeelte verwerp of verstaan die Christendom en die mense glad nie. En dis hoekom Paulus se briewe so graag gebruik word om die volk te mislei op die breë weg van die hel onder die genade van die Satan, in plaas van op die smal pad na die deur van die Vader toe deur die genade van sy woord. So ek gaan vir die wys vandag uit Vader se woorde. Die wet is heel eerste gebruik met die grondlegging van die aarde. Ek gaan dit vir u lees. Ons gaan weer in Genesis begin. Genesis 6 vers 8, maar Noag het genade gevind in die oë van die Almagtige. Die Engels sê Noah found grace in the eyes of the Almighty. Gaan dink mooi, hoe vind iemand grace of genade in iemand anders se oë? En dis Genesis 6 vers 8, is heel net na die grondlegging van die aarde, het Noag al genade gevind in die oë van die Almagtige. So, as jy
die woordje genade in die skrif gaan uithaal, soos dat hy valslik daarin vertaal is, sonder om 'n betekenis daaraan te koppel. En jy vat hierdie woordje genade en jy vervang dit net in die Bybels met waardigheid of met waardig, dan gaan jy verstaan dat genade het 'n heeltemal ander betekenis en dan gaan jy die woord begin verstaan. So, Genesis 6 vers 8, Noag het genade gevind in die oë van die Almagtige. Een het genade gevind, guns, die ander het nie guns gevind nie, hulle was nie onder die genade nie. Daarom het ek Vader berou dat hy ooit die mens op die aarde gemaak het. Hy het hetzelfde met Lot gedoen. Hy het Sodom en Gomorra laat uitkom, omdat Lot onder sy genade was, onder sy guns. Lot het genade gevind in sy oë, daarom het hy vir Lot en sy vrou en sy familie gewaarsku en gesê, kom uit die stad uit, ek gaan hierdie stad verwoes. So, hy het nie vir Lot onverdiende genade gegee nie. Dan moes hy dit vir die hele stad gegee. Maar omdat Lot genade gevind het in die oë van die Almagtige, het die Almagtige hom gered voordat hy die goddelose en die stad verwoes het. As hy dit nie sou doen nie, dan sou dit mercy gewees het. 'N ander genade, dan sou hy hulle genade betoon het uit sy eie vrye wil het, sonder dat hulle enigiets verdien het. Maar omdat hulle bly sondig het teen Vader, het hy die een wat genade gevind het in sy oë, namelijk Lot, het die stad uit verwyder voor hy die stad vernietig het. So ek hoop het begin stadig vir die sin maak, dat jy verstaan, daar is 'n verskil tussen genade en genade. En as jy dit verstaan, en jy kom by Paulus uit waar ons later sal uitkom, dan sal jy sien, dat genade het een heeltemal ander betekenis, as jy hierdie woordjie genade uit die skrif uithaal, en jy sit daar in waardigheid. Genesis 19 vers 5 sê, toe die dag begin breek, het die engele by Lot aangedring en gesê, maak jou klaar, neem jou vrou, jou twee dogters, wat by jou is, dat jy weens die ongeregtigheid van die stad nie omkom nie. Maar hy het getal hem, toe gryp die manne sy vrou en sy kinders en hulle vat hom by die laar uit. So, dis in kort, ek lees vir die wat in die skrif staan, so dat jy verstaan waar die woordjie genade, waar grace, die verskil tussen grace en genade inkom, en waar die verskil inkom tussen guns en genade. Genesis 30 vers 27, daarop antwoord Laban om, as ek nou guns in jou oë gevind het, ek het waargeneem dat die Almagtige my om jou ontwil geseën het. Daar kom dit weer. Guns, ek het guns gevind in die oë van die Vader. En Vader het my seun gered, of my seun genade gewees, mercy. My Vader het aan my seun mercy betoon, omdat ek in Vader se oë guns gevind het. So, guns kan deurloop en tot gevolg wees van mercy. Mercy kan die gevolg wees van genade. Ons gaan aan. Verder sê hy, bepaal vir my jou loon en ek sal dit gee. Dit is die geskiedenis van Noag. Noag was 'n regverdige, opregte man onder sy tydgenote. Hier kom het weer in, wat is regverdig? Wet gehoorsame man onder sy tydgenote. Die res, hulle het van gelag toe hy die ark begin bou het, blablabla, lekker tong uitgesteek, en toe die reën kom, word 8 mense gered en die res is verdelg. Noag en sy gesin het guns gevind in die oë van die Vader. Hulle het genade gevind in die oë van die Vader en daarom het Vader net hierdie 8 gered. Die res van die wêreld het nie guns gevind in Vader se oë nie. Hulle was nie onder Vader se genade nie. Daarom het Vader hulle verdelg. En u en ek sal verdelg word as ons nie guns vind in Vader se oë nie. As ons nie in good standing is met hom nie. As ons hom nie behaag nie. En as ons hom nie waardig is nie. En dit is alles iets wat ek en u doen. En dit is waar ons boervolk mislei word deur die kerk, die Christendom en die Satan. Abraham self dieselfde storie. Genesis 18. My Heer, as ek dan nou genade in die oë gevind het, gaan tog nie by u knegt verby nie. Laat hulle tog 'n bietjie water bring en was u voete en lê en rus onder die boom. Jy sien, dit kom weer by genade gevind in die oë. Dis nie iets wat vir nie weggegee is. As ek genade gevind het in die oë, laat my toch toe om die voete te was. Ons gaan aan Genesis 26 vers 4. Ek sal jou nageslag vermeerder soos die sterre van die hemel en aan jou nageslag al hierdie lande gee. Hulle en hulle in jou nageslag sal al die nasies van die aarde geseën word. So, Abraham het guns gevind in die oë van die Almagtige. Abraham is geseën omdat hy guns gevind het in die oë van die Almagtige en daaroor het Vader hom geseën en daaroor het Vader met hom 'n verbond gesluit en sê ek sal al hierdie lande aan jou gee en jou nasie sal vermeerder soos die sterre aan die hemel.
Dit is nie sonder enige rede nie. Dit is as gevolg van die manier waarop Abraham gewandel het in die weer en die weg en die woord van die Almagtige. Omdat Abraham na my stem geluister het en my verordeninge, my gebooie, my insetting en my wet onderhou het. Maar, Christene sê, daar was hier 'n wet, hoe kan Abraham vader se wet onderhou het? So, Abraham is net gered uit genade. Nie uit mercy uit, uit genade uit, want vader sê, omdat hy in my weer, my insetting en my gebooie gewandel het, het hy guns gevind in my oë, genade gevind in my oë, en daarom het ek die verbond met Abraham gesluit, en daarom het ek hom geseën dat sy nasie sal wees soos die sand van die see. Ons gaan aan Genesis 6 vers 5, toe die Here sien dat die boosheid van die mens op die aarde groot was. Toe het hy jammer geraak dat hy die mense ooit geskaap het. Boosheid het ons weggevat onder die guns van vader se oë. Onder die waardigheid van vader af. Josef het by Farao presies dieselfde oorgekom. Ek lees dit vir u Genesis 39 vers 2. En die Almagtige was met Josef sodat hy 'n voorspoedige man was. En hy het in die huis van sy heer die Egiptenaar gebly. Toe sien sy heer dat die Almagtige met hom was en dat die Almagtige alles wat hy doen geseën het en sy hand voorspoedig maak. En Josef het guns gevind en hom gedien. En hy het hom aangestel oor sy huis en alles wat in sy besit was aan hom oorgegee. Nou, Farao het nie Josef genade geskenk of mercy, onverdiende mercy, en om die helfte van sy koninkryk gegee of om aangestel oor sy hele koninkryk nie. Josef het guns gevind in die oë van Farao, omdat Josef guns gevind het, genade gevind het in die oë van die Almagtige. So dit gaan van die een na die ander, na die ander, na die ander. Of met ons 'n verbond gesluit, omdat ons vader Abraham al guns gevind het in sy oë. En dis ons doel, ons lewensbestaan, ons reg om vader te wys en om te sê, ons is dankbaar dat ons grootvader al guns gevind het in sy oë en ons moet aan hom bewys dat ons daai guns waardig is en ook wandel soos wat Abraham en Noag en Josef gewandel het. Of is dit te moeilik om te verstaan? So ek probeer dit vir u die woord van vader uit lees en ek probeer vir u verduidelik die verskil tussen guns en mercy. Eksodus 13 vers 15. As gevolg van Abraham se guns wat hy gevind het, toe sê vader vir Moses, dit moet jy aan die kinders van Israel meedeel. Die Almagtige, die God van jou vaders, die God van Abraham, die God van Isaac en die God van Jakob, het my na julle gestuur. Dit is my naam vir ewig en dit is my gedenknaam van geslag tot geslag. Guns gevind in die volk as gevolg van ons vaders. Ons het guns gevind in die oë van die vader as gevolg van die gehoorsaamheid van ons vaders. Jy sal sien, soos ons die skrif gaan, onder die volk nie meer onder vader se genade was, of sy guns in sy guns was nie, wat het vader met die volk gedoen. Gaan heen, versamel die oudstes van Israel en sê vir hulle, die Almagtige, die God van julle vader het aan my verskyn, die God van Abraham, Isaac en Jakob, ek het terdee ag gegee op julle en op wat julle in Egipte aangedoen is. Vergifnis en bekering bring genade, guns en waardigheid. En dit sê vader deur die hele woord. Eksodus 34 vers 6, toe die Here by hom verby gegaan en hy het geroep, Here, Here, barmhartige en genadige, langmoedig en groot van goedertierenheid en trou, wat die goedertierenheid bewaar vir duisende, wat ongeregtigheid en oortreding en sonde vergewe, maar nooit ongestraf laat bly nie, wat die onregverdigheid van die vaders besoek, aan die kinders en aan die kleinkinders, aan die derde en aan die vierde geslag. Toe het Moses hom gou na die aarde toe gebuig en neergeval en gesê, Vader, as ek genade vind in u oë, laat dan toch die Almagtige in ons midde trek, want dit is hardnekkige volk, maar vergewe ons ongeregtigheid en ons sonde en neem ons aan as u erfdeel. U sal sien, dwars deur die skrif van Genesis tot in die nuwe verbond, nie die nuwe testament nie, sal jy sien dat selfs Yeshua het hoeveel keer gesê, as julle my woord en my aanvaar, sal my vader julle aanvaar en ons sal kom en ons sal vir jou 'n God wees en jy sal vir ons 'n volk wees. Dit kom van Genesis af saam, dit stap op dwars deur die woord tot in Openbaring.
Ons kan nie een versie uit Paulus uit gaan pluk, 'n uur lank op die preekstoel staan en die volk net leer van genade as ons self nie weet wat die woordjie genade beteken nie. Nummer 11. Ek alleen kan hierdie volk nie verdra nie, want dit is vir my te swaar. Maak my dan liever dood as ek genade in die oog gevind het en laat ek nie my ongeluk aansien nie. Weereens, Moses wat vir Vader sê, as ek in die oog guns gevind het. Hierdie volk is vir my te veel, ek gaan hulle doodmaak. Maak my liever dood. Laat ek nie sien hierdie ongereg wat hierdie volk aangedoen is of aandoen nie. So, maak my liever dood as ek genade in die oog vind. Laat ek my ongeluk nie sien nie. Daarom het die toren van die Almagtige dieselfde dag ontvlam en hy het gesweer en gesê, waarlik, geen een van die manne wat uit Egypte opgetrek het, van 20 jaar oud en daarbo sal die land sien wat ek aan Abraham, Isak en Jakob beloof het. Jy sien, genade, soos Vader sê, oortreding van sy wet is sonde en sonde maak dood, hy laat die sonde nooit ongestraf nie. Die hele volk het uit Egypte uitgetrek. Die volk was ongehoorsaam aan Vader. Vader het hulle sondes gestraf. Nie een van die volk van Israel wat uit Egypte uitgetrek het, 20 jaar en ouer, het die land van Israel, die land van Kanaan binne getrek het. Vader het hulle om die berg laat trek, tot hulle allemaal uitgesterf het, die ongehoorsaam is, en toe het hy die volgende geslag het in die land van Kanaan ingelei. Precies gaan met ons gebeur. Gideon, Rigter 6 vers 11, toe het die engel van die Vader gekom en daar gaan sit, onder die terapeutboom, by die Ofra staan en aan Joas die Abbasiet behoort het, terwyl hy sy seun Gideon juist koring uitslaan in die paaskyk om dit te beveilig teen die Midianiete. Jy sien, die Israeliete is gedeeld aangeval deur die Midianiete, net sodra hulle begin hulle koring uitslaan, as hulle verdryf in die berg in, en aan die Midianiete hulle gestroop en hulle goed gesteel, soos wat het vandag precies in ons land aangaan. En die engel van die Almagtige het aan hom verskyn en gesê, die Almagtige is met jou, dapper jou. Hy het guns en genade gevind in die oë van die Almagtige. Die engel sê, die Almagtige is met jou. Nou, as Vader met jou is, dan beteken dit, jy het guns genade gevind in die oë van die Almagtige. Eli en Hanna het precies dieselfde oorgekom, want Hanna het in haar hart gespreek, net haar lippe het geroer, maar haar stem kon nie gehoor word, en Eli het gedink dat sy gedrink was. Toe sê Eli vir haar, hoe lang wil jy jou nog soos 'n dronk mens gedra? Sit jou wyn van jou weg. Maar Hanna antwoord, nee, my heer, ek is 'n vrou beswaard in my gemoed. Wyn of sterk drank het ek nie gebruik nie. Maar ek het my siel voor die aangesig van die Almagtige uitgestaan. Hou tog nie die dienares vir 'n deegniet nie. Want van wie my baie sorge en verdriet, het ek nou tot u gespreek. En Eli antwoord vir haar en sê, gaan in vrede, genade, guns en mag die God van Israel jou bede verhoor. Jy sien, Hanna het verdien om die guns van Vader, onder die guns van Vader te kom. En Eli het dit besef. En daar het Eli haar geseën. Toe kom sy in die guns van Eli. Toe seën Eli haar in die naam van die Almagtige. En hy spreek die seën van die Almagtige oor haar uit en die vrede van die Almagtige om te gaan in vrede, omdat sy ook guns gevind het in sy oë. Saul en David precies dieselfde. 1 Samuel 6 vers 17. Daarop sê Saul aan sy dienaars, kyk tog vir my uit na een man wat goed kan speel en bring op aan my. En een van die dienaars antwoord en sê, kyk, ek het 'n seun van Isaï, die Betlemiet, gesien, wat kan speel. Hy is 'n dapper held, 'n krygsman, wel ter tale, mooi gebou, en die Almagtige is met hom. 1 Konings 2 vers 19. En Hadad het groot guns gevind in die oë van Farao, dus Josef, sodat die aan hom sy vrou, sy suster, die suster van Tachpenes, die gebiedster as vrou gegee het. Omdat Josef guns gevind het by die Almagtige, het hy ook guns gevind in die oë van Farao. Soveel guns by Farao dat Farao sy swaar wou maak deur om die vrou, die suster van sy vrou te gee. Ek meen dus nader as dit kan jy seker aan 'n koning nie kom nie. Jeremia 31. In die tyd, spreek die Almagtige, sal ek vir die geslagte van Israel God wees en hulle sal vir my 'n volk wees. So sê die Almagtige, die volk van diegene wat van die swaard vrygespreek is, het genade gevind, guns van Abraham, ek vervang hier die woordjie genade met guns, en die verbond, maar ook uit mercy, ook uit genade. Lees die versie, dan gaan jy sien daar, in dieselfde versie kom genade en genade voor, maar as jy nie verstaan wat genade beteken nie, dan maak die versie nie sin nie, want ons kan nie genade kry, omdat ons genade het nie.
En as jy die versie reg lees, sal jy agterkom dat Vader het hulle het mercy oor hulle uitgespreek, sodat hulle weer onder die genade van Vader kan kom. Die Here het aan my verskyn in die verte, ja, ek het jou lief gehad met 'n ewige liefde, daarom het ek jou getrek met goeder en dierlui. Niemand kan na die Vader kom as die Vader hom nie trek nie. Dit staan in Vader se skrif so, en hier sal jy dit sien, hier staan dit ook geskryf reeds, dat niemand kan na die Vader kom as die Vader homself nie getrek het nie. Ek sal jou weer bou, en jy sal gebou word, o jongvrou van Israel, jy sal jou weer versier met jou tamboreine, en uittrek in die koordans van die spelers. Hoe kry jy mens genade en guns? Kom ons hoor gou wat sê koning Salomo. Spreuke 1 vers 8, standvastigheid teen versoeking in die vrees van die Almagtige. Die vrees van die Almagtige is die beginsel van die kennis. Sotte verag sy wysheid en sy tug. My seun, luister na die tug van jou vader en verwerp die onderwysing van jou moeder nie, want dis 'n lieflike krans op jou hoof, sierlike kettinge vir jou hals. My seun, as die sondaars jou wil mislei, moet jy nie inwillig nie. Hier kom het nou, Spreuke sê dit pragtig. My seun, vergeet die onderwysing nie en laat jou hart my gebooie bewaar, Spreuke 3 vers 1. Want dit sal 'n lengte van dae en jare van lewe en vrede vir jou vermeerder. Maar liefde en trou sal jou nie verlaat nie. Bind dit om jou hals en skryf dit op die tafel van jou hart. Vader se weer, Vader se wette, as ons onder sy guns en onder sy genade wil kom, dan moet ons dit waardig wees. Nie onder sy mercy. Dan sal jy genade vind en 'n goeie insig in die oë van die God en die oë van die mens. Nou, hoe kan een mens genade vind? In die oë van die mens en in die oë van die Vader? Jy moet dit waardig raak. Jy moet gehoorsaam raak. Ken hom al jou weer, dan sal hy jou paie gelyk maak. Wees nie wys in jou eie oë nie. Vrees die Almagtige en wyk af van die kwaad. Dit sal die genesing vir jou liggaam en die verkwikking van jou gebeente wees. So ek wil nie te veel uit Spreuke lees nie, ek wil bietjie weerblaai, anders geraak hierdie videoetjie te lank. Spreuke 4 vers 5, verkry die wysheid, verkry insig, vergeet nie en wyk nie van hierdie woorde van my mond af nie. Verlaat dit nie, dan sal dit jou bewaar. Sien, die wet bewaar ons, die wet is ons bewaarder, soos wat ek in die vorige video vir jy gesê. Kry dit lief, dan sal dit jou bewaak. Die wet is ook ons bewaker. Ons kan hom nie vernietig nie, ons kan hom nie in die kruis vastslaan nie. Hy kan nie gekruisig word nie, want die oomblik is ons die woord en die wet en die genade kruisig. Dan is ons onder dit uit, dan bestaan dit nie meer nie, dis hoekom ons land lyk soos dit lyk. Spreuke 22 vers 1. 'N naam is verkiesliker as groot rykdom, en guns, genade, is beter as silwer en goud. Ek gaan nie baie uitbrei nie, ek gaan dit vir die vinnig lees, want ek is bang die video kan raak te lank. Ester 7 vers 1. Toe die koning en Hanna inkom om saam met koning Ester die feestmaal te hou, sê die koning vir Ester, ook op die tweede dag, terwyl hulle wyn drink, wat is jou bede, koningin Ester? Dit sal jou toegestaan word. En wat is jou versoek? Al was dit die helfte van my koninkryk, daaraan sal voldoen word. En die koningin Ester antwoord en sê, as ek genade in u oë gevind het, o koning, en as die koning dit goed vind, laat my lewe my geskenk word op my bede en my volk op my versoek. Nou, selfs by Ester, die koning het aan die helfte van sy koninkryk geoffer, reeds, en gevra, wat is jou versoek? En wat het Ester gesê? As ek genade gevind het in u oë, laat my lewe my bede wees, en ook vir my volk en my versoek. So, nêrens lees ek hier, van Genesis 1 tot in Ester, dat die genade net onverdiende genade was. In die deel 2 gaan ons bietjie die genade in die Nuwe Testament aanpak, en dan gaan ons bietjie sien in watter konteks die woord genade gebruik word in die hele hernieuwde verbond, vir ook in Paulus se versies wat die kerke so graag verdraai en gebruik om die volk te mislei en die volk op die pad te plaas wat lei na die ewige hel. So dink hier oor, gaan lees. Ek weet ek het baie vinnig daardeur gegaan. Jy kan die video weer en weer kyk en maak aantekeningetjies en gaan lees die skrif weer een keer, en gaan vervang die woordjie genade in die Bybels vandag met die woordjie waardigheid of guns. Dan sal jy Vader se skrif meer verstaan. En dit is nie my opinie nie, dit is hoe Vader dit bedoel het en hoe Vader dit geskryf het. Maar ongelukkig het die kerk en die Christendom en die Satan hierdie betekenis van hierdie woord uit Vader se woord uitgehaal
en het vervals, zodat ons het niet moet verstaan. Nie. Vader sê zelf, hij van die oor blind maak, zodat ons sy woord niet verstaan. Nie. Ons gaan het lees en niet zien. So, mag die almachtige skepper van Abraham, Isaac en Jacob, elkeen van die oor, elkeen van ons predikante se oor, elkeen van ons dominee se oor, vandaag opmaak, om die verskil te zien tussen genade en genade. Ek spreek, Vaderse genade, sy onverdiende genade, word die uit vandaag, zodat ons weer onder sy genade, sy guns kan komen, om sy heilige naam ontwil. Amen.